Nou, hy het bekend geraak as die Snotkop seentjie wat jy nie wil hê jou dogter moet date nie, maar hy's eintlik 'n rustige ou. My gas vanmiddag, Snotkop natuurlik. Hallo, yes, welkom. Yes, dankie Morne, lekker om hier te wees. Ja, lanklaas opgevang, nee. Ja. Ek wil jou gou terug wat baie jou lank terug. Waar is jy gebore? Waar is jy groot geword? Vertel. Man, ek is 'n Joburg boy, groot geword in Johannesburg. In Randburg. Okay. En my hele lewe daar spandeer en toe eventueel gaan swat in Pretoria. Toe was ek het 'n student daar gewees vir omtrent so 3-4 jaar. En toe weer terug Joburg toe en ek op die oomblik by in die Kaap. So dis jy was nou oral gewees van Joburg vir Pretoria en toe na af Kaap toe. Ja. Nou Snotkop die naam, waar kom dit vandaan? Ag, dit is eintlik 'n baie eenvoudige storie. My pa het my so gedoop. Toe ek jong was, het ek nogal redelik baie nonsens aangejaag en jy weet my pa het vir my die bynaam gegee eventually toe hy nou net nie meer kon nie. En toe ek gedink dat nou die projek begin het, het ek gedink het wat sit my na in die hart en wat sal my musiek nogal kan of like omvat en kan ek like, in 'n naam kan beskryf. En dis natuurlik Snotkop. Dis regtig baie nodig, maar ja, soos jy sê dit is 'n naam wat mense nie vergeet. Ek dink ek onthou toe ek net begin het. Toe het ons obviously hier voor die computers gesit en e-mails uitgestuur en weet mense probeer gekry om my te boek en alles in die heel begin. Toe stuur daar 'n vrou vir my, ek kan nie onthou van waar af nie, stuur sy vir my 'n e-mail terug wat sê: "Waar kry jy hierdie naam? As jy mal, dit gaan nooit werk nie. Jy moet jou naam verander." Hallo tannie, dit werk. Dit het nou werk. En dis 'n naam wat mense nooit ooit sal vergeet. Nou, was jy klein Snotkop op skool geweest? Was jy sportiewe ouetjie? Waar as jy moet terug gaan skool daartoe? Nee, ja, ek was daai ou geweest wat LO gebank het en gerook het agter die skoolsaal. As ek kadette was, het ek ver weg gehol en jy weet, so ek was glad nie sportief of iets geweest nie. Ek was vrek stout geweest. Ek het al my vakke gedryp. Die onderwysers het nie eens geweet ek is in 'n klas nie. Ek onthou eendag sit ek in my biologie klas. Toe kyk die biologie juffrou vir my so sê vir my: "Wie is jy? Moet jy in die klas wees?" En dit is nou al like 2 jaar wat ek in haar klas is. Ek weet ek was daai tipe kind geweest en toe eventueel toe het dit net nie vir my uitgewerk nie. Tweede keer toe ek staan 7 dop. Toe gaan ek kindskool toe. Okay. En die snaakste ding is toe kindskool toe, selfs skool waar Charlie Strom was. Ek dink ek het jou al gesê. Yes. Toe kry ek onderskeidings in al my vakke, ek word onderhoofseun en dis net toe voel ek like in my element. In my vel en in my element en ek wou toe goed presteer en maar was dit die plan geweest? Het jy altyd geweet jy wil in die kunste ingaan? Ja. Was dit op skool al die plan geweest as jy weet jy wat ek het nie skool nodig nie, maar dis net wat ek wil doen nie. Ja, ek het kan wel gevoel ek het nie skool nodig nie, maar mense het actually skool nodig. Ek dink dis goed om dis goed om jou voete te vind en dis 'n plek waar jy uitvind wat jy actually van hou en wat jy wil doen en wat jy nie wil doen nie. Ek was verskriklik rebellious geweest omdat ek in die verkeerde milieu was. Toe ek nou na die kunstskool toe gaan en ek sien al hierdie creative mense om my en jy weet ek doen actually goed wat ek van hou. Toe kom ek agter, wow, dis actually wat ek wil hê. So ek dink dit is belangrik. Maar ek dink dit is nodig om om jou kop te breek as jy nie presteer en al dit nie. Ek dink die belangrikste ding is vind jou voete en weet wat jy wil doen. Ja, en vind jouself. Ek dink dit is belangrik. Ja. Nou na skool toe jy Pretoria toe, wat het jy gaan swat? Ek wou musiek gaan swat het, maar ek het drama gaan swat in Pretoria Tech. Okay. En selfe plek was Steve Hofmeyer, Robbie Wessels. Hele spul bekende mense daar geswat, nou nie dieselfde tyd nie. Ek dink Steve was redelik 'n hele paar jaar voor my. Maar ja, dit was ongelooflik. Ek is baie bly ek het drama geswat want dis belangrik om te weet wat jy op die stage doen. Jy weet ek weet ek het al 'n paar keer 'n show gaan kyk en dan is daar nie 'n performance. Jy weet selfs internasionale acts wat hiernatoe kom, gaan kyk jy 'n show en as ek kan like Jy soek daai performance en jy wil voel of jy 'n show gaan kyk het. So ek dink dit is belangrik om te weet, weet jy, daai tipe showmanship moet jy ook leer. En is 'n besigheid. So Snotkop is 'n besigheid. Mense moet jouself verkoop. Ek deel dit. Seker, ja, definitief. Nou jy het op 15 al begin demos maak en so musiek letterlik was in jou bloed gewees al van jongs af. Ja, dis wat ek wou doen. Dis wat ek as ek gaan slaap in die aand het ek gedroom daarvan om op stage te wees en nooit 'n movie star. nie eintlik nie. Ek wou ek onthou ek het sulke groot posters teen my mure gehad van Michael Jackson en
DJ Powers was huge geweest daai tyd en jy weet ek het in my bed gelê en gekyk na die posters en gedink eendag gaan ek op 'n poster hê dit gaan iemand se kamer hang en dis al wat ek wou doen en ek het toe ek 12 was het ek gitare gemaak ek dit is rakette uit en toe het ek my pa gesmeek om vir my keyboards te koop en digital track recorders en goed. Toe het hy vir my hele studio gesit in die garage en ek het daar begin demos maak op 15. Maar die interessante ding is ek het nie Kwaito nie, want Kwaito het toen nog nie bestaan nie, maar baie gelijk staan aan Kwaito. Daai tyd was African Bubblegum Pop. Dit was Mercy Pakela, Yvonne Chaka Chaka, Brenda Fassie. Dit is die type muziek wat ek gelove het. Brenda Fassie is ook een van my ginsteling. Ja. Ek het vir Brenda Fassie gaan stalk in die middel van Johannesburg. Dis ook obsessed ek was. Het ek voor haar platenmaatskappy gaan sit op die trappe vir 'n hele dag. En gehoop dat sy gaan uitkom. Obviously stupid, ek meen, sy is nie eens daar nie. Sy is in die kantoor en nie goed. Maar laat ek 'n dag ek vir my ma gesê, gaan laai my daar af, ek wil haar ontmoet. En ek het byvoorbeeld gaan shows kyk. Het jy ooit ontmoet voor sy dood is? Ek het haar toe ontmoet, ja. Toe ek my eerste Kwaito album release het, het ek haar baie ontmoet by shows. En sy was 'n fenomenale vrou gewees, helemaal mal. Ja. En verskriklik eccentriek. Maar jy kon sien hoe sy kreatiewe sien. Dis amper vir my soos Suid-Afrika se Madonna. Ja, African Madonna. Hoor hierso nou, as die ligte afgaan en die mic is af en die goudkleur is uit, wat doen jy om te ontspan? Ek hou daarvan om tyd te spandeer saam met my familie en my vriende. Dis belangrik. Maar dis so 'n rowwe lewe dat jy weet as 'n mens tyd af het, wil 'n mens uitpaas en maybe vir 'n dag slaap en dan sal ek jy weet, iets in die natuur gaan doen. Vandat ek in die Kaap bly, is ek so naby aan die strand, so jy gaan kajak, of jy gaan stap, of jy gaan na 'n wynplaas toe en deel 'n bietjie tyd saam met jou familie en vriende. Perfek. Ons is nou terug saam met Snotkop en dan gaan ons vertel van 'n baie unieke bynaamlik Goa, as ek het nie mis het nie, waar dit vandaan kom en wat dit beteken. My gas vanmiddag, meneer Bling homself, Snotkop. Kom ons praat gou-gou. Jy het 'n unieke bynaam, Goa. Waar kom dit vandaan? Wel, Goa was my naam gewees, my stage naam gewees, toe ek Kwaito gesing het. Net voor ek met Snotkop begin het. En ek het die naam gekry by 'n Soto vriend wat ek gehad het, wat my ook geleer het om Soto te praat. Ja. Hy kon nie François so mooi uitspreek, hy het gesukkel en dit was 'n bietjie van hulle, hy het gesukkel met sy naam, hy het gesukkel met my naam en toe het hy my gedoop as Goa, wat beteken vir persoon in Soto en dit is ook een van die name wat ek saam my gedra het, wat baie baie belangrik en baie special is vir my. Ja, natuurlik. Dan jy het ook vir Madiba ontmoet, wat ek dink baie speciaal was. Twee van my idols wat ek nooit ontmoet het en wat ek graag ontmoet het. Hoe was dit om hom te ontmoet? Ek was baie baie opgewonde gewees en hy het my uitgenooi na 'n lekker diner toe, ete, saam met 'n spul ander Kwaito kunstenaars. Ons was seker so 5 of 8 kunstenaars wat hy uitgenooi het om nou saam met hom te gaan eet. En ek was lekker kry hierdie oproep van my agent af wat sê ons moet gaan eet saam met Madiba en ek is like wat? Is jy seker? Hulle sê toe ja, en ek dacht, okay, ja, en ek weet, ek is so opgewonde en die dag breek toe nou aan wat ons moet gaan ontmoet en ek vat my camera en alles, ek gaan nou vir Madiba ontmoet en ons allemaal sit nou by die tafel en ons wacht vir Madiba om te arriveer en is obviously een groot ding, ek moet seker die tyd wat eers inkom en hulle fyn kom eers die hele plek en kyk vir allerhande dodgy goed of bom of wat ook al en weet, jy is half nervous en alles en hulle sê toe, jy kan foto's neem, maar jy mag nie met 'n flash neem, want op daai stadium was sy oë besig om baie probleme te gee. En die flash maak obviously sy oë erger. Ek het toe net 'n nuwe kamera gekry en ek gaan toe deur, ek scroll, ek soek flash off. En Madiba kom toe die kamer in en almal begin foto's neem en ek neem 'n foto. Toe hy voor my staan, bah, hier gaan my flash af. Genee. Daar kom 3 security guards na my toe, hulle sê, vat my in my arms. Hulle vat my na een kant, hulle sê my, ons het jou gevra om nie foto's te neem met flash nie. Ons gaan jou camera moet
konfiskeer. Ek sê toe asseblief moenie. Ek beloof ek gaan nou die flash afsit en ek gaan nie eers nog foto's neem nie. Hulle sê toe ek is fine. Ek gaan toe terug na my tafel toe. Kom by die huis, ek develop toe nou die foto's by Kodak of wat ook al. Ek kom die foto uit van Madiba wat so maak. Dis die foto wat ek van Madiba het. Gelukkig jy daar is daar foto. Maar ja, dit was wonderlik. Ons het toe nou, almal het toe nou gerelax en ons het toe nou gelag daaroor en dit was wonderlik om hom te ontmoet en 'n baie baie intelligente wyse man. Ek kan nie dink. Ja. So ja, daar's baie mense wat min mense wat ooit 'n opportunity gekry het, so ek kan nie dink dit is spesiaal vir jou. Ja. Nou toe jy begin sing het dit met Sotho begin en Kwaito. Ja. En het jy nou half amper wegbeweeg van die Kwaito vibe af of is daar nog maar altyd daai influence? Ek weet, mense vra my dit en die ironie van dit is dat die musiek wat ek nou maak en die musiek wat ek gemaak het is presies dieselfde vibe. Dis net 'n ander taal. Ja. En die beats is bietjie anderster. Ek dink jy weet as jy Kwaito musiek maak as die beats bietjie stadiger en is daai offbeat, jy weet, is daai groove wat jy kry. Die Afrikaanse mark is meer stryd tipe boom boom. Ja. Maar die temas wat ek hoor praat en rap en sing is baie dieselfde. Dis ook partytjie musiek. Dis ook musiek wat jy sal kry as jy in 'n klub instap of in die straat afloop of weet in die vakansie oor, dis daai tipe vibe. So dit is baie much dieselfde tipe musiek. En dit praat oor goeters wat die jeug in die jong van hart kan have effect. Is dit dan hoe jy musiek beplan ook, om party musiek te wees. Ons het nou 'n paar ernstige snitte ook uitgekry, maar ja. Is dit maar party vibes, is maar jou ding? Ja, die majority daarvan. Ek is ek's 'n Sagittarius, so wel ek is actually 22 Desember val op die kusp van Capricorn en Sagittarius. Okay, so in die middel. Ek is 'n musha party animal, Sagittarius en dan Capricorn is like my CD collection is alfabeties gerangskik. En partymal ek hou daarvan om in my huis te sit en net niks te doen en stil te wees en te mediteer of wat. Wat dan presies amper twee opposite pole is van mekaar, hè? Jy het ook onlangs 'n parfuum uitgebring. So jy het obviously 'n kop vir besigheid. Vertel ons 'n bietjie meer van die parfuum. Parfuum se naam is Hikies. En dit is gebaseer op 'n nuwe song van my nuwe album soos 'n bas met die naam van Hikies in hart en bos. En ek dink dit is nogal oulik, jy weet as die girl nou die parfuum van haar nek spuit dan kan hulle like, weet jy kry Hikies. Jy raai tipe vibe. Nee, die botteltjie is beautiful, is so pers hartjie en is verskriklik populêr. Ek meen ek kan nie voorbly. Want ek meen obviously in Suid-Afrika is dit redelik 'n nuwe ding om parfuum te maak. En dit is nogal 'n moeilike ding want jy moet jy weet van oorsee af source en so om nuwe stok te kry die hele tyd is nogal 'n proses. So ek kan nie voorbly nie, want die mense order en kan nie die hele tyd so genoeg kry nie. Ja, so ek is baie bly dat ek nie mens kan nie genoeg kry nie. Ja. Hoe sal jy die reuk beskryf? Is 'n floral reuk, 'n muskreuk? Is nogal embarrassing want jy weet as ek nou partymal as ek nou voel, jy weet ek wil vir my 'n like 'n fragrance gaan koop of iets van ek ken hierdie goed so goed nie, so dan partymal as 'n mens nou voor daai groot rak staan dan spuit jy na die verkeerde botteltjie dan ja. Sit 'n vrou sin en dan sê ek like, "Oh, maar dit is so lekker. Dit is so soet." Dit ruik asof jy net uit 'n shower uitgekom het. So toe ek nou besluit het om 'n parfuum te maak, het ek gesê ek gaan dit soet maak en dit moet ruik soos like vrugte en somer en die half is as jy dit amper kan eet. Natuurlik, ja. En dis hoe dit ruik. Van as ek wil weet, Anne, moet jy hom toch kan eet. Ja. Hoor hierso, agter op my fiets, is op van jou nuwe album af soos 'n bas en alles daarin is goud. Die fiets, die girls, die braaier, alles is goud. Waar kom die idee vandaan? Ek weet, ek dink ek het nogal partymal mal idees en dit is vir my lekker, dit moet fun wees. Jy weet, as ek vir jou kyk, moet dit wees, weet jy, kom môre by die skool of wat ook al, jy kom by die werk en sê, jy moet hierdie video kyk. Ja. Is like, jy weet, dit moet kan 'n lekker talking point wees. En die album is baie bling en die albums kan 'n like, die songs is kan 'n like tong in die kies en is groter as realiteit en dis fun en jy weet, as jy die album insit, wil jy nou regtig waar die braai vleis uithaal en jy 'n bottel brandewyn en coke oopmaak al is dit 'n woensdag en almal bel om te kom swem en jy weet
Ja. Wat ook al, dis die vibe, maar vir my is dit belangrik as ek 'n tema kies vir 'n single, dit moet nogal out there wees. En sterk deurkom, hè? Ja. Ja. En toe ons nou gesit het om die video te beplan, het ek gesê alles moet goud wees. Die webber moet goud wees. Die tuinslang moet goud wees. Die fiets moet goud wees. Because it's just that kind of song. Mm. Ek het letterlik gaan kyk in pos en kyk als in die agtergrond wat is als goud. Ja, ek het hom fyn deurgekamp. En dan Z is om daar as ek het nie mis het. Hier is Z, ja, nee. Moet jy, hoe kom en moet jy dit terugkry? Wel, ek het gedink aan like stuff wat 'n mens, jy weet toe jy 'n laaitie was en jy het jou eerste fiets gekry. My tyd was Z big geweest. Ja. Annelien Kriel was big geweest. Jy weet daar's allerlei ikone wat ons gebruik in die video wat jou kind of like daar nostalgie gee van toe jy jou eerste fiets gekry het en jy was so verlief op die fiets. Ek meen in die video slaap ek met die fiets in my bed. Jy weet dit is like my wêreld. En dit kan al like symbolise daai freedom en daai independence, jy weet. Jy kan nou skool toe ry op jou fiets. En, weet jy kan mense lift en Yes, cool, as jy fiets. Ja, en ek sal ook nou, ek dink jy mens vergeet ooit jou eerste fiets nie. Ek sal my net by was wit en rooi gewees, ek sal nooit vergeet, ek sal daar dit altyd. So ek vat nou daai tyd en ek bring dit nou terug en ek maak fietsry, wel ek probeer fietsry weer sexy maak. Cool. Jy kan maar sien ek het graag fiets gery. Die man wat hou van bling en elke keer met kraakvars idees opkom, ons is later terug met Snotkop. Welkom terug. Ek kuier saam met Snotkop vanmiddag. Sê gou vir my, hou mens jou nuwe album is nou nog vars, nê? Nee? Soos 'n bas. Maar hou mens ooit op skryf? Is al heeltyd nuwe idees wat klaar begin al is jou album nog nie? Ja, ja. Dis ek dink om 'n album op te neem is nogal wel vir my persoonlik is dit nogal 'n intense proses. Weet mens moet so kreatief wees in 'n kort tydperk want obviously probeer 'n mens 'n album uitbring dat daar nie 'n groot gap is dat mense te lank wag nie. So jy het soms dat jy 8 maande, 10 maande, 11 maande voordat jy 'n nuwe album uitbring. Ja. Soms bietjie langer, soms korter, afhangende van hoe jou album, jy weet, loop in die mark. So vir daai paar maande is dit konstant weet nuwe idees kry, temas kry. Ek is nou op my 9de album, my 10de album. En jy kan imagine as jy nou 10 albums al opgeneem het en veral in my genre en my styl, elke song moet uniek wees. Elke song moet praat oor iets anders. Dit is reg, like, ja. En dit is moeilik. Presies wat ek hou van jou musiek. Thanks. Jy raak heeltyd iets anders aan. Ja. Nou, 'n best of daar binnekort is daar al een. Wel ek het nou net my best of videos DVD vrygestel wat in naam van Wille Videos wat 'n versameling is van al my videos en ek dink almal weet my videos is nogal lekker wild en kan hulle lekker out hê. So ons noem dit Wille Videos. maar wat ek graag sal wil doen in die volgende 2 jaar of so is om 'n remix album uit te bring van al my treffers, maar wat ons lekker 'n nuwe baadjie gee en lekker. Dit kan nogal pret wees. Pumping remixes van maak. Dit kan definitief nogal pret wees. Nou jy is ook deel van die krone konserte wat relatief nuut is in Gauteng. Ek dink is soos nou die 2de of die 3de in Gauteng. Ja. Vertel ons 'n bietjie van die konsep en dan ja, dit kom nou op Julie, nê? Nee? Ja, 25 26 Julie by Carnival City. En ek het nou net vir iemand gesê hierdie show is een van die hoogtepunte in my loopbaan. Want vir al die musiek wat ek maak, het my musiek is popmusiek en jy weet dis like party, so mense verwag half in jou kop as jy mense doen dat dit met groot stages is met amazing ligte en screens en mense wat staan en dans en wat nie noodwendig sit en show kyk nie, maar wat party terwyl die show nie gaan is. En dis krone. Jy kom na die show toe en jy word gevra om op te dress. Ek meen gewoonlik is die tema wit en goud met 'n kroon. Ek weet elke show verander dit. Ek dink hierdie keer is dit rooi en silwer of jy weet so met elke krone. Krone 1 was wit en goud en krone 2 was blou en silwer. So jy word gevra om op te dress as jy na die show toe kom. So dis gee daai fun element. Maar dan kom jy ook en dan is daar 'n stage wat jy nie kan glo nie. Die stage is 'n sirkel in die middel van die arena. Ja.
6000 mense wat reg rondom sit. Mense wat staan en dans. Jy kry 'n pakkie as jy instap. Wat vol allerhande gadgets en handskoene en ballonne en vlytjies. So dis baie interactive, né? Nee? Ja. En dan as ons byvoorbeeld 'n song doen, ons het 'n baie groot kroon in die middel, ook wat bo die stage hang wat lyk soos 'n kroon. En op die skerm is al die lirieke van die songs. So jy word half aangespoor om saam te sit. Dit is lekker. Ja. Een haalse karaoke if you want. En ek meen ek en Kurt en Nicholas en Heinz en Ray, ons sal byvoorbeeld soms stop. Ons sal nie sing nie. En dan hoor jy 6000 mense sing, want hulle sien die lirieke, almal ken die songs, want dit is songs wat almal ken wat ons doen. So dis nie noodwendig net julle songs? Nee, dis 'n verskeidenheid. Dis ons songs, dis ou songs, dis Engels, dis Afrikaans. Dis songs wat almal ken. Ja. Wat almal kan songs. Dis 'n party, dis net my klink. En dan as jy nou die pakkie van jou oopmaak, as jy nou daar sit in hierdie amazing arena en hierdie amazing stage, dan sal daar baie op die skerm sal daar kom. Okay, almal moet nou hulle ballonne uithaal, dit opblaas en dit in die lug gooi. Dan is daar 6000 ballonne. Dan is daai plek gevul met hierdie wit ballonne. En dan staan jy daar en dan dink ek op die verhoog en dink ek is nou by 'n pop show. Ek is nou by 'n movie se jol. Dit voel vir my soos 'n daai gevoel wat ek wou gehad het toe ek 'n laaitjie was en ek wou op 'n verhoog gestaan het en kry mens se hoendervleis. Ja, ja, dit is 'n experience en dit is 'n experience vir die audience ook kry. En dit gaan nie soveel oor ons nie. Dit gaan oor die audience. Mm-hmm. Die audience is die sterre. Ek dink as jy die DVD kyk, kan jy sien. Dats baie meer gefokus op wat in die gehoor aangaan en jy is deel van die show. Daar's nie daai skeiding tussen performer en audience in die donker wat moet stil wees en sit en daar's die sterre en hulle nie. Dis nou heeltemal omgeruil. So ouma, oupa, kind, almal kiri of the not, kan gaan saam party. Ja. Ek gaan hierdie jaar. Ek het vir hierdie jaar gemis, maar ek gaan hierdie jaar definitief mis. Jy moet kom, ja. Hoor hierso, wanneer sien ons jou in 'n fliek? Ek kan nogal toe ek nou agter op my fiets as jy die musiekvideo kyk. Dis 'n mini fliek. Wat wanneer sien ons jou in 'n fliek? Wel, ek weet nie of ek nou die kat uit die sak kan laat nie, maar ek het half gewag dat jy weet ek ietsie kan doen, want soos jy nou sê en soos ek dink soos mense wees, ek hou daarvan om creative te wees en hands-on te wees en like ietsie te design en te create wat redelik snotkop is. So ja, daar is moontlik iets in die pipeline in die baie nabye toekoms wat ons gaan doen wat nogal bietjie stouter en half willer is. Okay, jy moet ons eers vertel. Ja, ek sê hoopelik ja, binnekort. Ons kan nie wag om dit. Dit is wat ek geswat het. Ek meen ek love acting en ek was in 7de laan en al daai stuff so. Ja, ons gaan jou find op. Ja. Wat lê nog vir hierdie jaar behalwe hierdie projek? Obviously waaroor jy nie mag praat nie. Wat lê nog voor? Sê maar. Wel, ek is tans besig in pre-production vir my nuwe album wat volgende jaar gaan uitkom. So. Ek toer baie. Ek het nou net teruggekom van 'n oorseese toer in Australië en Nieu-Seeland en die fun ding wat ek geniet van my werk is ek sien soveel plekke en ek ontmoet almal en ek is elke dag in 'n ander dorp en ek is op die stage en dit is vir my hart is. Dis waar ek happiest is. En, ja, so dit is maar en daai passie kom definitief oor in jou werk. As mens net kyk, jy moet 'n passie vir dit. Ja, dit kom definitief hier. Jy's so gaaf. So moet gaan met jou potjie meneer. Ek wil meer kom kuier. Hoorie so, dankie dat jy kom kuier. Die tyd is op. Waar kan mense jou dop hou? Facebook, Twitter, waar's jy? Jou webwerfsite, ek het daar gewees. Ja, my webwerf, snotkop.co.za, Facebook, Twitter, Instagram. Ek is nogal redelik aktief daar, so Kan jy my daar afvang? Wel, daar het jy nog nie Snotkop se nuwe album het nie, so Sebas, beter om vinnig kry. Hier is een van my gunstelinge agter op my fiets.